Groet jou in die bonatuurlijke, wonderbaarlijke naam, die naam van Jesus Christus, onze Here. En ons kom in dankbaarheid tot eer en lof aan God, onze Vader, deur die Here Jesus Christus. Het is wonderlijk en is een voorrecht om so gereeld rondom die woord van die Here onze God te kan vergader. En die Bijbel is die woord van God. Inteendeel, die Bijbel is die onfeilbare woord van God. Die woord is onveranderlijk, het is onvernietigbaar, omdat het die eeuwige woord van God is. Mensen komen en gaan, maar die woord blij, onveranderd en zal onveranderd wees tot in alle eeuwigheid. En is juist die woord van God wat ons laat groei nader aan die Here Jesus, wat ons laat opgroei in die Here Jesus, wat ons laat groei tot die Here Jesus Christus, onze Here, deur sy woord, deur sy gees, wat altijd saamwerk. Ons moet voortgaan om die woord te lees, ons moet voortgaan om die woord te bid, ons moet voortgaan om die woord te glo, om die woord te gehoorsaam en die woord praktisch uit te lewe. Dis Andrew Murray, Dr. Andrew Murray, wat jare terug geskryf het, hy skryf die volgende, hy sê, little of the word with little prayer is death to the spiritual life. Much of the word with little prayer gives a sickly life. Much of prayer with little of the word gives more life. But without steadfastness, a full measure of the word and prayer each day gives a healthy and powerful life. En so is dit, en daarom vergader ons dagelijks rondom die woord van God, en ons bid dagelijks saam, want a full measure of the word in prayer each day gives a healthy and powerful life. Dit is weer eens een voorrecht om saam met jou vanavond te wees, en saam te kan kuier, en ek sê dit baie, en ek sê baie die woord voorrecht, want dit is werkelijk die waarheid, dit is die genade van die Heer onze God, wat vir ons toebedeel is, wat ons moet koester, en ons met albei hande dit aangryp, om so saam na die Heer se woord te kan luister, saam te kan bid, saam te kan intree, saam te kan wees met mekaar. Ons het twee gebedsversoeke verkry, twee gebedsversoeke ontvang, die eerste een van Mandy af. Ons gaan bid vir Mandy se man wat sonder werk sit en wat sy werk onlangs verloor het, so ons gaan bid dat die Here daar sal intree. Sy vra dat ons sal bid vir voorsiening natuurlijk vir hulle en wie weet, daar is geen beter voorsiener en versorger as die Here onse God wat ons bewaar en beskerm nie. So Mandy, ons tree ook vir hulle in, vir haar en haar man en hulle gesinnetjie. En dan Daphne, wat my laat weet, dat sy het baie erge emfyseem, sy sukkel regtig om asem te haal, en ja, ek het eendag met 'n dokter gesels, wat onlangs COVID-19 opgedoen het, en hy het in ICU geëindig op een stadium, en toe ek eendag by hom in sy spreekkamer kom, dat ek ook vir hom gebid die dag, en gesels hy met my, en hy sê vir my dat, daarby ek het in my lewe nooit gedink dat ek sal besef hoe belangrik is asem nie, hoe belangrik is die lig in ons longe nie, en te min sê ons dankie vir die voorreg om te kan asemhaal, en ek kan dan op 'n manier verstaan wat Daphne deurgaan, en mag ons vanavond as 'n groep, as 'n kollektiewe eenheid, vanavond saam ons hande vat en vir Daphne bid, dat die Here haar sal aanraak en sal genees, want dit kan nie lekker wees om so te sukkel om asem te haal elke oomblik van jou dag nie. Sy sê sy kan byna niks vir haarself doen nie, omrede sy nou natuurlijk uitgeput is en het baie moeilik is om te beweeg, omdat sy nie kan asem kry nie. Kom ons soek die aangesig van die Here, want dis waar ons antwoorde lê, dis waar ons krag lê en ons oorwinning. Vader, ons kies vanaand die goeie deel, en dit is om te kom sit by die voete van die Here onse God. En die voorreg wat ons het, is dat het by ons nooit weggevat sal kan word nie. Niemand sal het van ons kan ontneem nie, want ons sit by ons God, ons Here, en Here, U is die Almagtige. Ons kom luister na die woorde van Christus Jesus. Ons kom om te luister na die woorde van die Gees van die Here, Here, sodat ons daardeur gevoed geword, gesterk kan word en krag gegee kan word.
Aan u kom toe die lof en die eer en die prijs tot in alle eeuwigheid. En u alleen is waardig, Vader, Seun en Heilige Gees, om aanbid te word, om gediend te word, geëer en geloof te word, selfs om gevrees te word, my God. O Heere, daar is groot voordeel in die vrese wat ons vir u moet het, dat ons eerder u moet vrees, as wat ons die mens sal vrees, om aan u ten alle tye gehoorzaam te wees. Vader, ons kom vanavond, Heere, in u die hulpgeroep van hierdie moeder gehoor, Mandy. Heere, sy wat kom intree namens haar man wat nie werk het nie, hy sukkel om werk te kry. My God, u ken daar die huis, u ken daar die omstandighede, en ek wil vanavond die God vra wat enige deur kan oopsluit, vir wie absoluut niks onmoontlik is nie, dat u die onmoontlike sal moontlik maak in hulle lewe. Heere, u wat uit niks uit kan skep nie, kan vir hierdie man een werk gee, tot eer en verheerliking van u groot en heilige naam, en dat hulle sal getuig, dat God het ingegryp, dat u het toegetree en vir hulle gegee. So bid ons vir hulle voorsiening, en dat u aan hulle sal, soos u beloof het, weet ons, u sal altyd aan hulle goed doen. Wees u as hulle bewaarder en hulle beskermer, o Heere, in ons bid, dat u genade oor daardie huis sal wees. So kom lê ons vir Daphne neer by die voete van ons Heere. Heere, sy wat sukkel met emfyseem, ons sukkel, my God, sy wat sukkel om regtig asem te haal. Heere, mag ons u kom smeek vanaand, o dat u genade op hierdie vrou sal goed wees, dat die genadige hand van genesing van my Heere op Daphne se bors sal rus, dat die lewensasem van my Heere in sy volle sterkte sal terugkeer, daar die longe sal oopmaak, sal herstel, sal genees, sal nuut maak, soos net u kan. Ons bid, my God, dat die hand van Christus Jesus, ons groot geneesheer en ons verlosser, op haar sal rus. O Heere, dat sy weer vir haarself, Heere, kan opstaan en ou koppie koffie maak, vir haarself kan kos maak, selfs in die tuin gaan stap en wandel, soos my God altyd gedoen het, Heere, toe die eerste mense geskaap het. Heere, gee vir haar gezondheid, gee vir haar asem terug, in Jesus naam vra ons dit. So bid ons vanavond vir Pieter en Elise. Heere, ons bid vir allemaal wat aan COVID-19, Heere, my God, ingetrek is, wat positief getoets is. Ons bid in die hand van ons Heere en ons bid van hart tot hart vir elke een wat deel is van hierdie groep, vir elke een aan wie elke een die boodskappe aangestuur word, dat die woord van God met vrymoedigheid verkondig en versprei sal word, want daar is net een antwoord vir die wêreld, daar is net een weg, een waarheid, een lewe, en dit is u geliefde Seun, ons Heere, Jesus Christus. Mag die naam Jesus Christus weer galm, weer klink, deur die ganse heelal vir die mensdom om te hoor, te luister en gehoor aan te gee. Mag daar 'n roering in die gees en in die siel kom, wanneer ons die naam van die Heere Jesus hoor. Dankie Vader, ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen en Amen. Vanaand se gedeelte rondom die woord van die Heere gaan ek vra dat ons sal saam blaai na 1 Johannes toe, weer eens die boek van 1 Johannes. En ons lees saam 1 Johannes 2 vanaf vers 3 af, so tot en met die 8ste vers, 1 Johannes 2 vanaf vers 3. En hy sê hieraan, weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê, ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leenaar en in hom is die waarheid nie. Maar elkeen wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. In hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. Broeders, dit is geen nuwe gebod wat ek aan julle skryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. En toch skryf ek aan julle 'n nuwe gebod wat waar is in hom en in julle, want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn alreeds. Die waaragtige lig, natuurlik die lig van God, prys die Heere. Maar ek wil ons aandag vestig op vers 6 wat sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. Die apostel Johannes skrywe en hy sê dat as ons sê dat ons in hom is, dan behoort ons ook te wandel
soos hy gewandel het. Een prachtige gedeelte en een krachtige woord waaraan ons gehoor moet gee. Ons navolging, ons geloof is toch een praktische geloof. Dit is nie een geloof wat net een keer een week beoefen word, of wanneer het ons ook al pas nie. Dit is een dagelikse levensoefening. Dit is een dagelikse levensstandaard. Dit is een dagelikse levensstijl wat ons als kinders van God, wat waardig is om die evangelie van Christus uit te dra, moet leef. So dit is een praktisch uitvoerbare levensstijl wat ons moet doen tot eer van God die Vader en God die Seun. En daarom sê die apostel Johannes en hy sê, die wat sê dat hulle in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. Nou, om te wandel soos hy gewandel het, beteken nie dat ek nou die pad na Golgotha gaan stap, dat ek fysisk gaan op die houtkruis vasgenaal moet word en gekruisig moet word nie. Alhoewel my eie ek gekruisig moet word, maar dit is 'n boodskap vir 'n ander dag. Dit beteken nie dat ek precies kan lewe soos wat Christus Jesus gelewe het op die aarde was nie, want hy was toch God, alhoewel hy ook toch mens was. Maar om te lewe of om te wandel soos hy gewandel het, is daar een paar dinge wat ons kan doen om die Heere Jesus na te volgen. Dis eindelijk wat het beteken, om navolgers te wees, om na te boots wat die Heere vir ons as voorbeeld geleef en gewys het hoe om te doen. En daar dieselfde beginsels het die apostels vorentoe geneem, het die apostels wat hulle by hom geleer en by hom ontvang het, het hulle aan ons kom getuig en aan ons kom verkondig, en daarom is het ons verantwoordelikheid om dit verder te neem. Ons moet verstaan dat Christus Jesus is die Seun van 'n lewende God. En Paulus skryf in Korintiërs waar hy sê, en alles behoort aan julle, maar Christus behoort aan God. Julle behoort aan Christus en Christus aan God. En in die vers in 1 Johannes skryf die apostel Johannes, wat ek net wil bevestig, hy sê, wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het aangaande die woord van die lewe. En die lewe is geopenbaar en ons het het gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Dan gaan hy verder om te sien, om te weet wat hulle gesien het, gee hulle vandag vir ons, en het hulle deur die woord van die Here aan ons oorgedra. Hy sê, want ons gesien en gehoor het, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met die Vader, en met sy Seun, Jesus Christus. En daai wat hy gesien en gehoor het, kom skryf hy hier vir ons in 1 Johannes 2 vers 6, en hy sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het. En daar is sekere hooftrekke wat ons kan uittrek, om te begin dalk, as 'n praktiese, leefbare leefstyl, hoe ek moet leef, om God te behaag, in die naam van Christus Jesus te verheerlik. Nou in die eerste plek moet ek, om te wandel soos hy gewandel het, moet ek hom ken. Dis wat die apostels gehad het. Hulle het hom geken. Dit is wat Paulus, wat nooit saam met hom gewandel het op die aarde nie, wat hom nie geken het toe hy op die aarde was nie, het Paulus toch naderhand later hom geken. Paulus het 'n openbaring gehad van Jesus Christus onse Here, 'n openbaring wat ongekend is, en dit moet ons strewe wees vandag, om 'n openbaring te hê van my Here Jesus, om hom te ken vir wie en vir wat hy is, om werklik in 'n verhouding met hom te kan staan. En daar kan ons byvoorbeeld gaan lees, Efesiërs 3, kom ons lees saam, Efesiërs 3 vers 17 tot 19, 'n paar verse wat ek graag saam met jou wil deel vanaand, wat ons dan saam terwille van die boodskap. Nou, dis 'n gebed van Paulus vir die Efesiërs, en hy sê, vers 17, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en jy in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp, dat jy en ek ten volle sal begryp, wie is Jesus Christus werklik, wat is Jesus Christus werklik, wat is sy doel, wat is sy missie, waarmee is hy nou besig, wat gebeur wanneer hy terugkom, wie is
die Christus, die Seun van een levende God. Hij zei om ten volle te begrijpen die breedte, die lengte en diepte en hoogte is. En die liefde van Christus te kennen, wat die kennis oortref, zodat jullie vervuld kan worden tot al die volheid van God. Mijn gebed van jou vandaag is dat jij Christus Jezus zal kennen, maar door die hart. Dat daar een hartsopenbaring, een hartsondervinding voor jou zal wees, en die liefde van Christus te kennen, wat die kennis oortref. Die liefde van Christus, dit is een ondervinding en ervaring soos wat Paulus met die Here gehad het op die pad naar Damascus. Verder kan ons gaan kijken in Filippense 3 vers 8 tot 10. Waar Paulus skryf en hy sê die volgende, sal ek eerder sê, Filippense, dis reg, Filippense 3, as jy saam met my soen toe kan blaai, Filippense 3 vers 8 tot 10. En hy skryf vir die volgende, hy sê, maar nou moet julle ook dit alles aflê, en ek sê by Kolossense, verskoon my, dat ek net by die regte boek ook uitkom, dit sal baie help. Filippense 3, daar sê, Filippense 3 vers 8 tot 10, ja, waarlik, ek ag ook alles skade, om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, terwille van wie ek alles geprys gegee het, en as drek beskou, om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is. Die geregtigheid wat uit God is, is deur die geloof. Luister mooi vers 10. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Wat 'n wonderlike vers. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding. Jy sien toe Paulus sy ontmoeting en begin besef en verstaan en die openbaring ontvang van wie is Jesus Christus werkelijk, het hy gesê, ek het alles verder van daar af as skade gesien. Ek het alles as skade gesien om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, terwille van wie ek alles prys gegee het. Wanneer jy en ek werkelijk tot die diepe besef kom, sal ons ook alles anders te prys gee, en net een behoefte en een begeerte hee, en dit sal wees Jesus Christus, onze Here. Dat ons ook soos een man, soos Paulus, kan een dag sê, want vir my is die lewe Christus, en die sterwe wins. Want vir my is die lewe Christus, en die sterwe wins. En ja, soos Jesus sy eie woorde was in Johannes 17 vers 5, Johannes 17 vers 5, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Hy praat met God, die Vader. Hy sê die enige waaragtige God en Jesus Christus, wat u gestuur het. Jy sien, ons moet hom nie net ken nie. Jy en ek moet absoluut glo, en met die absolute sekerheid weet, dat jy weet, dat jy weet, dat daar absolute geloofsversekerdheid in jou innerlijke mens is, in jou gees en oorspoel na jou siel toe, en uit jou siel uit na jou gedagtes toe, vol van die wete, dat jy weet wie is, hy is Jesus Christus, en dat hy is wie hy sê, hy is. 1 Johannes 5 vers 1, skryf so prachtig, verskoon toch, 1 Johannes 5 vers 1, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore, en elkeen wat die Vader lief het, het ook die een lief wat uit hom gebore is. 1 Johannes 5 vers 9 tot 13, as ons die getuienis van die mense aanneem, die getuienis van God is groter, omdat dit die getuienis is van God wat hy aangaande sy Seun getuig het. Wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself. Hy wat God nie glo nie, het hom tot leenaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het wat God aangaande sy Seun getuig het nie. En dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Och, hoor mooi vers 12, hy wat die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, en kan glo
en kan glo en kan glo in die naam van die Seun van God. As ons verder gaan, om dan te besef of te kan wandel soos my Here Jesus gewandel het, dan moet ek een navolger wees van my Here, een nabootser van sy leven wat hy op aarde geleef het. En twee van dit wat ons wel kan naleef en wat Godse wil is vir ons om te doen, is eerstens om te kan gehoorsaam wees soos die Here Jesus aan sy Vaderse opdrag was. Jesus Christus was totaal en al toegewyd aan die opdrag van sy Vader. Hy was totaal en al, hy het geleef daarvoor, hy het geslaap daarvoor, hy het geëet daarvoor. Hy het gekom met een missie en een doel. En dit is om die opdrag wat hy van God die Vader ontvang het, toe hy by hom in die hemel was, voordat hy mens geword het, voordat hy vlees geword het, te kom uitvoer, om te kom doen wat hy moet kom doen. Om die wereld, die mens, terug te wen uit die hande van Satan uit vir sy God en Vader. Om vir ons in die hele wereld verlossing te kan bring, om sy Vader, die waarachtige God, die Skepper God, aan die mens te kom openbaar en te kom voorstel, want die boek van Johannes skrywe verder in Johannes 16 wat sê, as jylle my gesien het, het jylle my Vader gesien. Ons kan ook gaan lees in Johannes 1 vers 31 tot 34, Johannes 1, om te bevestig hoe ernstig die Here was op sy belofte. Johannes 1 vers 34. 1 vers 31 tot 34. Ek dink is 1 Johannes 1 vers 31 tot 34 wat ons ook aangeraak het al. Nee, dit is ook nie verkeerdes vers daar, baie jammer. Johannes 5 vers 30. Johannes 5 vers 30. Sukkel ek vandag so met die verse nie. Ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek. En my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. Ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader, wat my gestuur het. Dit was Jesus Christus se visie, dit was sy missie, hy het sy hele lewe rondom dit gebou, dit was die fondament, sy ywer, dis wat hom in die oggende laat opstaan het, dis wat hom diep in die nag gaan laat bid het, sodat hy totaal en al seker is, wat is die wil van sy God, wat is die opdrag, wat moet hy die volgende dag doen, wie moet hy aanstel, wat moet hy genees, wie moet hy genees. Ek glo dat elke gebeurtenis van die Here wat gebeur het, deur gebid was, die vorige dag of die vorige nag. Ons soos ons Here diep in die nag, in die eensame plek, sy wil van sy God en Vader gaan soek het, want dit was totaal sy fokus, dit was sy hoogste prioriteit. En dan laastens het ons Here vir ons nagelaat om absoluut in nederige liefde te wandel. Nederige liefde te wandel, want ons God is God van liefde. En die liefde van God is juist op die kruis van Golgotha geopenbaar vir ons om in te wandel en om hom te soek. Johannes 9 vers 13 spreek die Here Jesus die volgende en hy sê, Matteus 9 vers 13, maar gaan leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Matteus 11 vers 29, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. En laastens Johannes 13 vers 34. Johannes 13 vers 34. 'N nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. 'N nuwe gebod het ons van die Here onse God ontvang. Soos hy ons lief gehad het, so behoort ons mekaar
liefde hê, vir mekaar om te gee, ons lewe vir mekaar neer te lê, om te bid, mekaar te ondersteun, mekaar by te staan. En dit is die opdrag, die gebod wat die Here ons vergee het. En die wat sy gebooie onderhou, is hulle wat werklik in hom lewe. Dit is hulle wat wandel soos wat hy gewandel het. Eerstens moet ek hom ken met alles wat ek het. Tweedens moet ek glo in hom en dat hy is wie hy sê hy is. Derdens moet ek gehoorsaam wees aan die Here Jesus Christus, soos hy gehoorsaam was aan sy God en Vader. En vierde moet ek wandel in die nederige liefde van die Here my God wat in my hart lewe en woon. En dit moet uitgedra word na elke mens daar buite wat het so brood nodig het. Driemaal Heilige God, Vader, ons prys U. Ons loof U vir die woorde, Here, wat sê dat ons behoort te wandel soos ons Here Jesus gewandel het. Vader, ons weet, dis nie altyd moontlik en altyd maklik nie, maar U het ons U gees gegee. Die belofte van die gees van die Here woon in ons. Die gees van Christus is in ons. En hoe meer ons oorgee aan daardie gees, aan die Heilige Gees, hoe meer sal ons begin wandel soos dit die Here onse God se wil is en wandel soos wat Jesus gewandel het. Hoe meer en meer sal ons verander word na die beeld van ons Here Jesus. Vader, seën hierdie woord, seën elke oor wat luister, alles tot U eer, tot U glorie, tot U verheerliking, in Jesus Christus naam. Amen en amen.